Dit is definitief 'n plan van my om volgende jaar nog 'n boek te skryf. Engel vlieg ek, lig sonder angs, sonder sorge of vrees. My boek se naam is Knowing Who I Am en ook in Afrikaans Om te weet wie ek is. Ek is baie opgewonde. Ons het mos verlede jaar die boek in Suid-Afrika vrygestel en ek het omtrent so 10.000 nou verkoop, wat regtig baie goed is vir 'n Afrikaanse boek. En die Engelse boek is nou 15 Oktober in 2012 is hy nou wêreldwyd vrygestel. So dit is vir my 'n ongelooflike ding. Ek is so opgewonde daaroor om te dink dat my boek nou in Australië, Nieu-Seeland, Hong Kong, Singapore, Amerika, Kanada en ook in die UK beskikbaar is. Dit is regtig 'n wonderlike gevoel en dit is my lekker om my boodskap met mense te kan deel en so groei ons maar net elke dag en weet leer ken wie ons. Die boek gaan oor selfliefde. Wees lief vir jouself en maak 'n verskil nie net in jou eie lewe nie, maar ook in die lewe van ander. Ek voel een van die grootste probleme in die wêreld vandag is dat mense nie hulle eie waarde aanvaar nie en dat ons onsself meet aan soveel dinge en ons is tog nie wat ons doen in die lewe nie. Ons is nie wat ons bereik nie. Ons is nie wat ons het nie. Ons is nie hoe ons lyk nie. En as ons by daai kern uitkom van wie ons regtig is, onvoorwaardelike liefde, dan raak die lewe soveel makliker, want as jy daai onvoorwaardelike liefde binne in jouself kan vind, dan is dit makliker dat dit kan uitkring. En ek dink dit is vir my 'n wonderlike jaar 2012. Ek dink dit is die begin van waar ons gaan besef wie ons is en ons gaan daai liefde begin uitkring en laat te terugkom. Wees. Schön. My dogtertjies word gehomeschool. Wat is homeschool in Afrikaans? Ek weet nie. Tuisleerders, ja. Hulle skooltjie se naam is die Slim Poppie Skool. Hulle het nou 30 Julie het hulle 5 jaar oud geword. Hulle het die hele tyd nou saam met ons getoer, so hulle is al drie vrot van die verkoue. Ek dink daar by Sun City het hulle te lekker geswem saam met al die maatjies en omdat hulle by die huis skool gaan, is hulle nie gewoond aan ander kindertjies nie, maar ek sê vir jou, hulle het die tyd van hulle lewe gehad. Hulle leer ons so baie. Hulle geaardhede is nou so oulik. Hulle kom met die snaakste goedjies voor in dag. Ons het nou die dag toe ry ons in die motor en oeg, dit gaan rof hier agter nie. Dit is 'n geskreeuery en 'n gerasery en my man, ons is op so plaaspad daar naby Darling en my man stop die motor en hy sê vir hulle: "Nou klim julle uit, jy weet, dit is nou genoeg." Hulle skrik hulle mors dood en jy hoor net hier agter: "Nee, asseblief, sorry, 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 jammer, jammer, jammer." Ons praat ons twee tale met hulle, my man Engels. En hy sê, "Oké, dis die laaste keer." Ons maak die deur so toe en is so stil en daai motor trek so weg nie en ons hoor die oudste enetjie sê sy vir die ander twee: "Sjoe, that was a close one." Jy weet, so ons lag ons dood vir hulle. Ons het net 'n regte ongelooflike tyd saam met hulle en hulle het natuurlik vir my en my man kom leer dat die lewe gebeur wanneer 'n mens laat los. Jy weet, niks is tog in ons eie hande nie en dit is regtig 'n wonderlike gevoel om net te laat los. Te wees. Schön. Ek dink natuurlik, ek dink almal van ons streef daarna om dinge te bereik en ek dink ietsie wat ek nog graag, wat ek weet ek nog baie aan moet werk, is daai onvoorwaardelike liefde vir myself, om myself 100% te aanvaar, 100% te vergewe. Jy weet, om nie te oordeel. Ek dink dit is regtig ietsie wat ek dink ons almal moet aan fokus om regtig te wees wat ons graag in die wêreld wil sien en ek dink om minder te praat en meer te wees wat ek in my eie lewe wil hê, ook dit wat ek in die wêreld wil sien.